Alright, hier is die 30 kg dumbbells en ek gaan weer vandag hulle probeer shoulder press. Ek het laas week bietjie te swak gevoel, toe doen ek maar net die 25 kg, maar vandag het daai 25 kg gevlieg. So hopelik beweeg hierdie redelik goed. Jep. En stoot. Okay. Daai was 7 reps wat goed was en ek dink dis die meeste wat ek al gekry het die afgelope ruk. Ek gaan asemhaal en dan gaan ek vir 'n tweede set probeer gaan. Ek is nou op 'n kat en ek is al 'n paar kilogram af, maar ek het nog steeds genoeg carbs voor ek oefen en pas dit by my daaglikse kalorieë in. So ek voel ten minste nog sterk as ek oefen. Ek dink daar was 5 reps. Ek is nie heeltemal seker nie, maar dit maak nie saak nie. Ek is redelik sterk vandag, so ek is trots daarop. En ja, hopelik kan ek binnekort weer die 35s doen, want ek bedoel, ek dink die meeste wat ek al gekry het was 35 vir 4. So as ek dit weer kan kry, een of ander tyd, sal ek happy wees.